Net sê, daar kom aan allemaal wat ingeskakel het. Ek sien Bruno, jy het opgespring en Frits is daar. En Lucy het ook ingekom. So, hulle is daar, Dion, hulle is net bietjie skaam of hulle eet nou te lekker. Dit is daar die. Ja. Is goed, dankie Marius. Ek gaan sommer net so bietjie beginne gesels. Sommige uit die vuis uit met een of twee goedjies wat op mense hart is. So statistiek, maar as julle sal seker die type wêreldse statistiek ook ken, is dat statistiek wys vir ons iemand wat 'n kursus begin, iemand wat iets begin het doen, is al 5% wat dit voltooi op die einde van die dag. So 95% van mense val af iewers along the way. En hoe langer die kursus is, obviously, hoe groter is die kans vir die mense om af te val. Ek praat nie daarvan as gevolg van hierdie praatjie nie, maar dit is baie interessant dat wanneer een mens iets wil onthou, dan moet jy dit neerskryf. Want weer eens ook maar statistiek wys vir ons, enige inligting wat jy kry, is binnen 28 dae vir jou nie meer, onthou jy dit nie meer nie. So, dit is nie meer vir jou relevant nie, as jy nie daarop fokus en as jy dit nie neerskryf. En vir ons in die geval wat ek fokus met gezondheid, is dit een leefstijl. So die feit dat ek het elke dag kan doen en daarop fokus, word dan nou deel van my eie DNA. Maar dit is baie interessant, so as ek het nie gaan toepas nie, gaan na inlichting maar net weer verdwijn en verdore gaan. So, Pieter, ek denk net om aan te sluit by dit waar ons nou gepraat het, is hulle het so'n studie wat ek gelees het, wat hulle gedoen het tussen 1958 en 2008, so dit so 50 jaar studie wat hulle gedoen het op sekere groentes en vrugte. Ek kan nie al die statistiek onthou nie, maar wat hulle gedoen het is, hulle het gaan kyk wat die nutritionele waarde was in 1958 en wat die waarde nou in die vrugte en die groente is. En iets baie interessant, iets soos 'n aartappel bijvoorbeeld, so 'n aartappel het glad nie meer vitamine D in nie. So in 1958 het hy vitamine D ingehad, nou is daar geen element van vitamine D meer in 'n aartappel nie. Hulle het hoender bijvoorbeeld gevat, so hoender het net 20% van die proteïen samenstelling wat hy 50 jaar terug ingehad. So daar is baie meer water en grootliks water in die hoender, wat daar nie 50 jaar terug was nie. So het hulle klomp van ons vitamine, van ons vrugtes en ons groentes gaan analyseer. En daarom het die nutritionele mark of die byvoeding of die supplementasie mark ook so groot rol begin speel. Want ons kan nie meer deur net goed te eet alles inkry wat ons liggaam nodig het nie, want die kwaliteit is net nie meer daar in die kos in. En jy het dit nou net genoem met die vrugte. En hoe soeter hulle dit maak, hoe minder glo ek, en ek sal 'n studie gaan doen op dit om te kyk hoor, maar ek glo dat die nutritionele waarde en die vitamien samenstelling in die product definitief moet verander wanneer hulle hom geneties begin te verander. En dan kry jy weer eens nie die vitamines daar uit wat jy daar uit moet kry nie. En soos wat God het bedoel het al gewees. So as ek sommer hier kan wegspring, maar as ek denk dat gaan my screen share. Alright. So ek wil net so vinnig, ek gaan net hier een paar punte hardloop, net om bykie gedagtes te verfris van verlede week. Dis die goedjies waarop ons verlede week gefokus het, of waarover ons gepraat het, was bykie die fisiologie van die lichaam, die brein, my spysverteringskanaal, en dan hoe my lichaam energie kry uit die makronutriënte. So ons het vinnig gekyk na ons drie makronutriënte, wat proteïene, koolhidrate en vette is. Ok. Ons het hier paar interessante feite oor ons lichaam. So, weer eens, ek wil bykie aanraak vinnig weer oor ons brein. Ek het genoem dat jou brein is neuroplastisch. So, dit beteken die brein kan vorm en vervorm en die brein is onderhewig aan die gedagte. So, jou gedagte vorm jou brein. Dit is my baie interessant hoe die woord van God sê dat ons het we have the mind of Christ, staan, ons het God sy gedagte, ons het Christus. En as ons daarna gaan kyk in dieper betekenis van hoe die fisiologie werk, beteken dit, wanneer ons
Godse gedagtes het, beteken dit ons het Godse gees en ons het die volheid van sy gees, want die gees lei my gedagte en die gedagte vorm die mind, die brein. So, ek weet nie hoeveel van julle het hierdie week dit probeer en het bietjie toegepas nie, maar om te sê, hoor, maar kom ek kyk bietjie na die my eie denkpatroon. Kom ek kyk waartoe gaan ek, hoe vang ek my gedagtes vas en maak het gehoorsaam aan God, soos wat 2 Korintiërs 10 vers 5 sê. Laat God die waarheid wat daar is aan my laat na voorkom. So, ons het gekyk na die endorfine, die dopamine, wat ons feel good hormone is, en ons het gekyk na serotonien, wat grootliks op ons appetit beheer, my gemoed beheer, en dan ook my liggaamstemperatuur. So, twee baie belangrike endorfine wat daar in my liggaam is, en wat geaffekteer word deur die manier hoe ek eet, die substansie wat ek gebruik, skadelike substansie, en een klomp ander goeders, waarvan oefening dan ook een rol speel. In die spysverteringskanaal het ons vinnig gekyk, en vanavond heel wat meer praat oor die spysverteringskanaal, en dis eigenlijk die laaste 5 jaar, het al verskriklik baie belangstelling en studies in die spysverteringskanaal inbeweeg, wat jou microbiota is. Jou microbiota is die bakterie en die virusse en die swamme, en dis alles wat hier in jou lichaam is, wat daar moet wees, wat goed is, om jou lichaam gezond te hou, selfs op jou oppervlak, op jou vel. Ek weet nie hoeveel van julle weet het nie, so my skoonpa, hy was 'n dierkundige, en sy spesialiteit was myte gewees. Okay, so 'n myt, vir die wat nie weet nie, is 'n mikroskopiese diertjie wat ons oralste kry, en daar so is miljoene van hulle wat op jou vel bly, so op die oppervlak van jou vel. So wanneer jy byvoorbeeld 'n glasplaatjie gaan vat en jy druk hom teen jou kop en jy sit hom onder 'n mikroskoop, dan gaan jy sien hoe beweeg die myte. En hulle moet daar wees, want hulle vervul 'n funksie op die oppervlak van jou vel. Een van die hooffunksies wat hulle vervul is om ou vel op te eet. So as daar byvoorbeeld daai sekere myt nie op jou liggaam was nie, sal jy in die oggend opstaan en jou hele bed sal vol ou vel gewees het. Want die vel is die grootste orgaan in die liggaam en hy regenereer die heeltyd. So daai ou velle moet daar iets mee gebeur en hierdie myte leef op daai ou velle. So dis baie interessant wanneer ons bietjie dieper begin kyk oor hoe amazing hierdie liggaam is wat God vir ons gegee het. Uit die spysverteringskanaal is ook grootliks riglyne en lyne wat ons deesdae trek tussen siektes. Meeste van ons leefstylsiektes, baie van ons weet of het 'n siekte met die naam van diabetes, wat dan nou verhoogde bloedglikose is en verlaagde insulienvlakke. Ons gaan weer eens vanavond 'n bietjie daaroor praat. Hoë bloeddruk, cholesterol, Alzheimer's, auto-immuunsiektes. Al hierdie kroniese siektes word deesdae teruggetrek na dit wat in jou maag, in jou gut aan die gang is. En dan vinnig net weer die makronutriënte. Soos ek gesê, dis die koolhidrate, die proteïene en die vette. Ons koolhidrate is ons vrugte, ons groente, rys, pastas, melkprodukte. Al die produkte is koolhidrate. Ons kry verskillende types koolhidrate. Ons kry hoë GI, wat glikemiese indeks koolhidrate is. Dis 'n koolhidraat wat 'n kort chemiese struktuur het, beteken hy word vinnig opgeneem in my bloedstroom. En dan 'n lae GI koolhidrate is 'n produk wat 'n baie meer komplekse chemiese struktuur het, wat eers moet afgebreek word tot fynere suikers voordat hy in my bloedstroom opgeneem kan word. En dit is die verkose koolhidraat waarna ons gaan kyk en waarna jy moet kyk vir die toekoms. Proteïene, so proteïene weet ons is, jy kry plantproteïene, wat jy soeiproteïene is, jy kry eiers, vleis, vis, kaas, melk, yoghurt. Dis jou bronne van proteïene, verskillende proteïene het verskillende aminosuursamenstellings. Aminosure is die boublokke van proteïene. Beteken die oomblik as ek 'n proteïen inneem, word hy in my liggaam afgebreek na hierdie aminosure en hierdie aminosure is kardinaal vir cellulêre groei in my liggaam. Wat dan nou grootliks bydra tot my struktuur, hoe my maag funksioneer en hoe daar selfs proteïene of my DNA bestaan uit proteïene. So daai proteïene is baie belangrik om 'n gesonde DNA ook te hou. En dan het ons gekyk na vette.
So vette is daar drie hoofgroepe, die versadigde vette, die onversadigde vette, en dan het ons bykie gekyk na die transvette ook. So versadigde vette is grootliks jou diere vette, as ook een vet wat vaste vorm het by kamertemperatuur, soos coconut oil. Ek weet nie wie van julle het al gesien hoe coconut oil lyk nie, soos hy daar in die kas staan, is hy meeste van die tyd een solide vorm, in die somer as het lekker warm is, dan is hy olie, of wanneer jy hom dan bietjie gebruik om jy kos te maak, dan smelt hy dadelijk as hy in die pan kom. So die type versadigde vet is goed vir ons in beperkte mates, dan kry ons onversadigde vette, wat mono en polie onversadigde vet is, die mono een is goed vir ons, hy het olijfolie, canola olie, avocado olie, is al die mooie olies waarvan ons weet, wat goed is vir jou lichaam, en baie van hulle het omega 3 ook in, wat belangrijk is. En dan kry jy polie onversadigde vette, wat sonneblomolie is, en jou soja en jou flax, wat jou minder gesonde type olies is. En dan transvette, om af te sluit, is die slegte vette. Dit is enig iets wat diep gebak is, enig iets wat 'n deegie om het, as ek het so kan sê, is gebak in 'n olie, wat 'n transvet het, slapchips, pastye, al die wegneem etes. So dit is baie, baie sleg vir jou DNA en hoe ons voortgaan. Ek wil saam met dit, wil ek ook net noem dat, dat die transvet, ek en nou vanmiddag het ek so eentjie gaan draf, en ach, het is my, is my lekker om te draf, is ook bietjie speciale tyd, wat ek ach, so my net kan op die Here focus, en al min afleidings is, en ek het op die tyd, toe sikkel ek so bietjie om asem te haal, nie omdat ek moeg was nie, net omdat ek 'n rukkie terug geoefen het, maar dit my weer eens het gebring by die concept, dat so wat transvette doen, is hy, een van sy effekte is, hy verhoog, of verlaag die viskositeit, en dit is die vloeibaarheid in my bloed, nee. So my bloed, as my bloed plaatjies en my rooi bloedselle gesond is, dan is hulle allemaal afsonderlik, hulle klou nie in mekaar nie, en my bloed kan vloei. Dis is om my tuinslang op te maak, en die tuinslang loop, en die water kom by die ander kant uit, en dis hoe ons are moet wees, en dis ons, hoe ons bloed moet wees, dit is vloeibaar. Wanneer transvette grootliks in ons lichaam is, dan veroorsaak hy dat baie van ons rooi bloedselle en bloedplaatjies sit in mekaar vas. En dit beteken dat bloed nie kan net vloei soos wat hy moet nie. Hy veroorsaak, ek wil al sê, dit is soos om olie nou deur 'n pyp, deur 'n tuinslang te druk. Van daarin, hy haak bietjie vas en hy gaan nie so lekker deur soos wat hy moet deur gaan nie. So dit is een van die baie nadelige effekte van transvette, is dat hy veroorsaak clogging, as ons nou die Engelse woord kan gebruik, van bloed, plaatjies en rooi bloedselle in my lichaam, en dit lei dan tot aneurisme of 'n bloedklont, of is 'n klompie ander gevalle in my lichaam. So vanavond wil ek fokus op hoe die lichaam dan nou werk, wanneer ek eet, so wat doen hy met kos grootliks? Ek wil praat oor drie baie belangrike hormone in my lichaam, wat 'n verskriklike groot rol speel, en dan vinnig weer na die spysverteringskanaal kyk en die mikronutriënte. Nou, ek het ongelukkig nie verdere slides nie, ek het bietjie uit tyd uitgehard hierdie week, maar ek hoop dit wat ek sê sal huis toe slaan, en ek sal die slides klaar maak en glo ek sal dit volgende week hê. So ek weet nie hoeveel van julle het al gehoor van kortisol. So kortisol is 'n baie belangrike hormoon in ons liggaam. Hy word deur ons adrenale kliere afgeskei. Nou, hoe God ons gemaak het, is veg of vlug. En ek seker julle het al gehoor van die veg of vlug konsep. So veg of vlug is wanneer ek in die bos loop en ek hoor 'n geritsel daar agter die bos, dan skei my liggaam ewe skielik 'n groot hoeveelheid kortisol af. Want wat nou moet gebeur is, ek gaan nou moet besluit, moet ek veg of moet ek vlug vir hierdie ding. So as dit 'n leeu is, dan gaan ek 10-1 probeer hardloop, so ek gaan vlug of gaan ek veg. En so wat kortisol dan doen is, hy vergroot my pupille, hy verlaag eintlik my hartklop, want ek moet nou kan fokus, hy verhoog die, hy vir nou sekere are en sekere areas van my liggaam, so bloed is nie meer grootliks in my hele liggaam nie, hy word gefokus op die areas waar dit nou nodig is.
Ok, en dit is die funksie van cortisol grootliks. Hy, elke sel in my lichaam het een reseptor, beteken wanneer al cortisol in my lichaam is, dan affekteer het elke sel in my lichaam, elke orgaan in my lichaam. Nou, wanneer ek nie vlug nie, en ek bly so staan, en daai bos ritsel weer, dan gaan daar weer een bykie van de afskeiding van cortisol wees. En ek het nie uitlating gegee aan die vorige flux van cortisol wat al was nie. Beteken hierdie cortisol bou nou op meer as wat het moet wees, en dan het dit negatieve effect op my lichaam. So wat Satan kon doen het is, hy die mens wees, en die mens baie mooi onder druk om plaas, om die cortisol vlakke hoog te. Want as jy na jou eie lewe kyk, onder hoeveel druk is jy? Onder hoeveel druk is jy van buite af? Van teikens, van targets, van werknemers, van sekere verwagtinge wat ander mense van jou het. En druk bou op. As gevolg van die druk, my lichaam functioneer nog steeds in die veg of vlug funksie. En die druk veroorsaak een verhoogde cortisol afskeiding. So wat Satan kan doen is, hy hou ons onder die druk. Hy hou jou onder angst. Dit beteken die cortisol word al hoër. En as ek onderwijzer as een voorbeeld kan gebruik, meeste van ons het dit al gehoor, is dat onderwijzers functioneer optimaal en hulle gaan goed aan en dis examens en die eerste dag van vakantie, dan is hy persoon siek, dan het hy loopneus of hy siek of hy voel nie lekker nie. En die hoofrede daarvoor is dat die persoon het so onder die druk gefunksioneer, of 'n werknemer wat targets het, het so onder die druk gefunksioneer, en dat was die hele tyd die opbou van cortisol gewees. Die cortisol begin dan my maag, my spysverteringskanaal aanval, hy begin my immuunsysteem aanval, want as te veel concentratie, te hoë concentratie van cortisol, en dan begin my immuunsysteem aanval, en die oomblik wanneer ek uit die cortisol flux uitkom, dan is my immuunsysteem nie sterk genoeg nie, en dan kry ek 'n loopneus of ek word siek. So, daarom speel ons leefstyl 'n verskriklike groot rol ook oor die effek van cortisol. Die leefstyl bedoel ek met slaap, slaappatrone. So, 'n gesonde slaappatroon vir jou is 8 ure se slaap 'n dag. Okay. Dit stabiliseer 'n klomp goed in my liggaam. Ons gaan nie vanaand oor slaap praat nie, maar dit is een van die maniere hoe ons cortisol vlakke laer kry. Die ander manier hoe ons cortisol vlakke laer kry is deur te oefen. Ons gaan volgende week bietjie praat oor oefening, maar oefen deur te oefen gee ek uitlating aan daai veg of vlug en ek gee uitlating aan daai verhoogde hoeveelheid cortisol in my liggaam. Een van die ander neeweffekte van cortisol is dit verhoog estrogeen in my liggaam. So dames het meer estrogeen as mans. Ja, mans, die wat nie geweet het nie, jy het ook estrogeen. So, wanneer dames meer of ook onder 'n drukse situasie is, is dit soveel erger vir hulle, want dit verhoog daai estrogeenvlakke. Ons weet dat verhoogde estrogeenvlakke 'n risiko is vir sekere kankers wat 'n mens kry, veral by vrouens, maar dit vorm ook daai, ek weet nou nie of daai rif om die middel, kom ons sê dit nou maar so. So daai tube wat jy kry hier om jou middel en jy het dit nooit gehad en nou ewe skielik is hierdie love handles hierso en jy weet nie regtig hoekom nie. Cortisol is een van die hormone wat 'n rol speel in dit. So ja, ek dink ek wil afsluit rondom cortisol. Ek kan nou nie verstaan hoekom ek dit daar so verkeerd gespel het nie, maar daar so is cortisol. Ons kan cortisol beheer want nou weet ons dit, nê. So daar so is die versie wat ek vanaand wil deel, Jesaja 4 vers 6 sê, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Ok, ek glo dat die Here deur hierdie, deur my, en deur 'n klomp inligting wat al deesdae beskikbaar is, ons daarvan bewus te maak dat ons liggame net so belangrik is soos ons gees. Ons weet dat die liggaam gaan doodgaan en ons as gees gaan saam met die Heilige Gees en ons gaan hemel toe, maar ons liggaam speel net so groot rol om 'n funksie te vervul hier op aarde. En ons moet begin kyk na ons liggaam. En daarom kry ons nou die inligting en ons kry die kennis om dit te kan doen. Ok, so kom ons kyk gou na glikose. Glikose is nie 'n hormoon nie. Dit is die afbraak van koolhidrate. Glikose, hy speel 'n verskriklike groot rol in ons liggaam. Ok, so al die koolhidrate wat jy inneem, word ewentueel glikose. So dit word afgebreek in my liggaam tot kleiner molekules wat dan nou glikose is. Of fruktose of galaktose, maar ek gaan vanaand net oor glikose praat.
So glikose, wanneer ons kyk na 'n hoë GI type produk wat kom ons sê maar suiker wat 'n sweet is of 'n produk wat verfynde suiker in het, beteken dit sy chemiese stelling en samenstelling is 'n kort molekule. Wanneer ek hom inneem, ek kou hom, hy gaan in my spysverteringskanaal in, hy kom in my maag, dan word hy baie vinnig geabsorbeer uit my maag uit in my bloedstroom in. Wanneer glikose so vinnig geabsorbeer word in die bloedstroom, veroorsaak hy, ons noem dit 'n glikose spike, so daar's baie vinnig, baie hoeveelheid glikose in my liggaam, en dit moet uit die are uitkom. Hy moet na die sel toe gaan waar hy sy funksie moet vervul. En dit is waar insulien inkom. So ons gaan 'n bietjie praat tussen glikose en insulien. Nou, so insulien afskeiding word deur my pankreas gedoen uit 'n beta sel uit, en hy word getrigger, as ek die Engelse woord kan gebruik, wanneer my liggaam se bloedsuiker bo sekere vlakke. So wanneer hy bo 100 mg per desiliter is, dan is daar 'n sein wat na my pankreas toe gaan wat sê, hoor, jy moet nou insulien afskei. Dan skei jy insulien af. Insulien is soos die deur wat die sel oopmaak sodat glikose uit my bloed uit in die sel kan ingaan waar hy sy funksie moet vervul. Sonder insulien kan daai glikose dit nie doen nie. Daarom glo ek baie van julle het ook al gehoor van insulienweerstandigheid of tipe 2 diabetes of tipe 1 diabetes. So insulienweerstandigheid beteken my liggaam erken nie sy eie insulien nie. So daar is of nie genoeg insulien nie of daar my liggaam erken nie sy eie insulien nie en die glikose gaan nie uit die bloed uit in die sel in waar moet wees nie, en dit veroorsaak baie skade in my liggaam, veral in senuwees. So verhoogde suikers breek senuwees af. Ek dink ek het verlede week vinnig daaroor gepraat dat om elke senuwee is daar 'n vetlaagie, 'n mieliënskede wat hom beskerm. En glikose of suiker is een van die hoofprodukte wat daai mieliënskede aanval en hom afbreek. Baie van julle wat mense ken wat diabetes is, het verswakte bloedtoevoer of hulle het een of ander neurologiese siekte, so hulle sukkel met sig as gevolg van die senuwees agter die oog wat geaffekteer is, of hulle sukkel met sekere gevoel in hulle hande of ledemate. En dit is die rede daarvoor. So hierdie groot hoeveelheid suiker wat die hele tyd in my bloed is, breek dan die selle af in my liggaam. Daarom is glikose vir ons 'n baie, baie groot rooi vlaggie. In die sin van iets wat 'n hoë GI is en wat vinnig opgeneem word. Nou, ook oor tyd, as ek nie hierna kyk nie, en dis hoekom ek sê in ons samelewing het suiker baie mooi sy vingers oralste kom indruk. Statistiek wys dat in Amerika geneem die gemiddelde kind neem 22 gram suiker 'n dag in en die gemiddelde volwassene 38 gram suiker. Nou, hier eens, dis nie net suiker in die koffie nie, dis nie net verfynde suiker wat jy sien nie. Meeste van die produkte wat jy kry deesdae wat onbevrore is of wat vinnig gemaak is, wat nie in sy natuurlike vorm is nie, het suiker by. So brood het suiker by. Yoghurt wat sekere geure het suiker by. So daar's 'n klomp produkte wat suiker in het. En as jy gaan vat wat 38 gram suiker is, is dit amper 8. Dis amper 8 teelepels, nê. Amper 8 teelepels suiker wat die gemiddelde volwassene 'n dag inneem in Amerika, wat verskriklik baie is. Nou wanneer ek dit oor 'n lang tyd doen, dan begin my pankreas ook seer kry, want hy moet die hele tyd hierdie spike kry, so hy kry 'n sein om insulien af te skei en dan ontspan hy weer, dan moet hy weer insulien afskei, so daai beta selle kry seer en dan ontwikkel ek siektes soos diabetes, hoë bloeddruk ensovoorts. So wanneer ons na produkte kyk wat 'n lae GI is, beteken dit daai produk gaan, en dit is grootliks produkte wat meer volgraan is ook, so graanprodukte het 'n baie laer GI. Hy kom tot in my maag en dan moet hy eers afgebreek word. So hy het 'n baie lang chemiese struktuur en hy moet nou afgebreek word, en soos hy afgebreek word, word daai glikose molekules stelselmatig in my bloedstroom ingeneem, en daar's nie 'n spike nie, maar daar's 'n stelselmatige voorsiening van glikose, wat beteken my pankreas kan stelselmatig insulien vrystel en daai glikose gaan dan in die sel in en vervul sy funksie daar. Glikose word gestoor op 3 maniere. Okay, ek hoop almal is nog by hier, so as iemand het 'n boodskap wil stuur, laat weet dit net.
So glucose, die eerste plek waartoe hy gaan, die eerste twee plekke waartoe hy gaan, as hy nou in my bloed is, hy gaan na spiere toe, en hy gaan na my lever toe. Okay, en die lever word hy gestoor as glycogen, okay, glycogen, ons allemaal ken maar die Engelse woord glycogen, glycogen, as ook in my spier. En dit is wat ek nodig het vir energie in my lichaam. Okay. Die derde plek waar gestoor word, so as my spier glycogen store vol is, en my leverse glycogen store is vol, dan gaan die glykose en hy word in vetcellen gedeponeer. Okay. En daai sit dan, ons noem het viscerale vet, die viscerale vet is die vet wat ek en jy kan sien om die middel en oral in ons lyf, en dis wat die eetkundig is en allemaal meet ook as hulle jou vetpercentasie meet, so daai extra glykose gaan dan in een vetsel in en hy word daar so gestoor. En my lichaam werk so, want hy stoor hom daar vir wanneer hy energie gaan nodig het. So as ek my glykogeen in my spiere en in my lever klaar gebruik het, dan gaan die lichaam en hy gaan haal van die vette, hy skakel dit terug na glykose toe en hy stoor dit dan weer as glykogeen. Okay, as daar nie voorsiening van glykose is nie. So insulien, wanneer ons 'n verhoogde hoeveelheid insulien in ons lichaam het, is daar 'n klompie neeweffekte. So insulien is 'n wonderlike hormoon wat baie voordele het, maar sommige nadele het. Okay. En insulien doen net wat vir hom gesê word. Hy is 'n hormoon wat my liggaam in stand hou. Nou, hy help met spiergroei en spierinstandhouding, maar ook weer eens soos ek sê, hy help ook met die stoor van ekstra glikose as vet in my liggaam. Ek hoop julle verstaan wat ek hier probeer sê, is dat wanneer ek te veel koolhidrate inneem, my liggaam kan net soveel, 'n sekere hoeveelheid koolhidrate stoor, as glykogeen. As dat te veel koolhidrate is, dan stoor hy dit as vet. So wanneer ek wil kyk na my liggaam, en ek wil nie dalk bly jy in IJsland, en jy wil 'n vetlaagie hê, dan sit 'n ander storie, maar vir algemene gesondheid, wil ons vetpersentasie so laag as moontlik hou, vir die rede dat dit het, 'n goeie effek op my bloed toevoer, sodat die bloed in my are goed kan funksioneer, dit het 'n goeie invloed op hoe ek kan beweeg, die gewig en die druk op my gewrigte, en dit het ook 'n voordeel, wat was nou die daarin wat ek gesê het, okay, excuse, kom ons los het daarso, so om 'n goeie gewig, en die BMI is nooit vir my 'n goeie aandering, maar om 'n goeie gewig te handhaf, is vir ons baie belangrik om 'n gesonde leefstyl. Ek wil aangaan na ons spysverteringskanaal toe. So die laaste 5 jaar is daar baie groot ontdekkings oor hierdie spysverteringskanaal. Ek het verlede week gesê, so spysverteringskanaal is van my slikdarm af tot by jou uitlaat, tot by jou anus, en daai hele stuk is jou spysverteringskanaal. In daai spysverteringskanaal is dat meer as 2 kg se mikrobiota wat daar bly. Okay, grootliks bakterie, soos ek net gesê, daar is fungusse en daar is parasiete wat ook daar is, wat goed is vir jou. Een van die hooffunksies van hulle is om patogene is iets wat nie in jou liggaam moet wees nie, dis iets wat siekte veroorsaak, so virusse en bakterie en fungusse wat nie in my liggaam moet kom nie, is een van die hooffunksies van daai mikrobiota, daai bakterie, is om dit te herken, dit vas te vang en jou liggaam teen dit te beskerm. So daarom speel dit ook 'n baie, baie groot rol in ons immuunsysteem. Nou, om hierdie mikrobiota gesond te hou, is die belangrikste konsep wat ek hoop ons hier kan wegvat na vandag en volgende week se sessie. Want 80% van jou gesondheid kom uit jou spysverteringskanaal. Dit beteken, as ek my spysverteringskanaal gesond hou, hoef ek nie eers bekommerd te wees oor 'n klomp ander goeders nie. Direkte korrelasie, soos ek gesê het, tussen die gesondheid van my spysverteringskanaal en die gesondheid van my brein. Ok, so hoe hou ek hom gesond? Ek seker paar van ons het al antibiotika gebruik, en die wat al die ervaring gehad het om antibiotika te gebruik sonder 'n probiotika met 10-1 bietjie diarree gekry, en die rede vir dit is dat die antibiotika is nie spesifiek nie, ons noem dit 'n breë spektrum antibiotika, dit beteken hy maak enige bakterie dood, of het nou goed of sleg is vir jou, hy maak hom dood. Daarom maak hy die goeie bakterie in my maag dood en is dan nie normale funksionering nie en dan kry ek diarree.
So my gou en kort net verduidelik, so hoe beweeg kos deur my liggaam? Ons noem het peristaltiese beweging, so uit my maag uit gaan hy in my dun darm in, en van my dun darm in my dik darm in. Okay. En hoe die kos deur beweeg is letterlik my ingewande, my dik darm en my dun darm trek saam. So hy maak soek peristaltiese bewegings en hy vat dan die kos deur die dun darm en die dik darm. En wanneer daai microbiota, daai bakterie nie gesond is nie, dan kan hy nie normaal funksioneer nie. Of hy funksioneer nie, en dit beteken daar sou dan diarree of daar kan constipatie dan ook wees. So ons hou hom gesond, ek het net gepraat oor die antibiotika, so die antibiotika, hoekom 'n probiotikum help is daar sekere van hierdie variasie van microbiota wat in my liggaam is wat ek deur 'n probiotikum inneem wat my maag dan stabiel hou. Uit my eie opinie, Dion van Rensburg se opinie, is 'n probiotikum nie die antwoord nie en dis nie 'n langtermyn antwoord nie. Dis dalk 'n antwoord terwyl jy antibiotika gebruik, maar antibiotika is ook nie die antwoord nie. Okay. So die probiotikum wat hy doen is hy het sekere kulture van hierdie bakterie wat ek dan inneem wat dan die bakterie wat dood gegaan het as gevolg van die antibiotika nie vervang nie. Okay. So hy vervang net 'n paar van hulle. So die samenstelling van bakterieën in my maag is dan nie soos wat het was voordat ek hierdie skadelike produk antibiotika gebruik het nie. Hoekom sê ek nie antibiotika nie? Want wanneer my immuunstelsel sterk is en wanneer ek gesond is en 'n gesonde leefstyl, is die kans dat ek daai virus of bakterie enige effek op my liggaam gaan hê baie skraal. Want dit beteken dit my liggaam is gemaak, so God het ons so gemaak, het ons wonderlik gemaak, het ons nie gemaak om siek te wees nie. Hy het ons liggaam spesifiek geskep om deur hierdie eerste verdedigingskanale, jou neus en jou mond te gaan. En dan wanneer daar 'n patogeen is wat nie daar moet wees nie, is daar sekere sisteme en prosesse wat gevolg word om van hom ontslae te raak. Maar soos ons weet, is daar verdere siektes. Ek gaan nie verder daaroor praat nie. So die microbiota hou ons gesond deur vesel. Ons het gepraat oor vrugte toe ons begin het. So vrugte het vesel in. Groentes, baie van jou groen groentes het hoër vesel as wat hy koolhidrate in het. So groen groentes het baie vesel in. Daar's 'n klompie produkte wat vesel in het en 'n vesel is grootliks ook 'n prebiotikum wat kos is en hierdie bakterieë binne in my maag, hy raak so opgewonde as hy kos sien, nê. So hierdie vesel wat ek inneem is kos sodat hy gesond kan wees, so gesond kan wees wat hy kan. So my uitdaging is vir elkeen hier buite ook en my persoonlike uitdaging is hoe kan ek hierdie ouppies wat hier binne my leef so gesond as moontlik hou? Hoe kan ek hulle gee wat hulle wil hê? Want hulle is vir my baie belangrik oor my hele liggaam se gesondheid. En deur vir hulle transvette te gee, soos ek gesê het in die begin, wat gekookte goed is, is nie goed vir hulle nie. Deur vir hulle medikasie te gee, is nie goed vir hulle nie. Deur vir hulle sekere olies te gee, is nie goed vir hulle nie. So wanneer ons kyk na ons dieet, wil ons baie groentes, 1 tot 2, soos ek net gesê het, maksimum 3 vrugte se dag inneem en beperkte proteïene. So daaroor sal ons ook meer duidelikheid gee volgende week. Ek dink ons begin verstaan ietsie oor die microbiota en hoe ons hierdie 20 plus 1000 bakterieë in ons maag gesond kan hou. Ons hou hulle ook gesond, ons gee ook vir hulle kos wanneer ons oefen, wanneer daar verhoogde bloedtoevoer is en verhoogde suurstofvoorsiening is, is daar 'n goeie microbiota. Ons gee ook vir hulle kos deur 'n goeie slaappatroon. Ek het net nog gepraat oor slaap met die kortisol. Hier kom dit weer in my spysverteringskanaal. So ons slaaproetines en hoe ons slaap speel 'n baie groot rol in ons algehele gesondheid. Nou gaan ek gou praat, dis ons laaste punt vir vanaand, julle, is die mikronutriënte. Nou ek weet nie of het julle al gehoor oor mikronutriënte nie. So mikronutriënte obviously is anders as ons makronutriënte. Mikronutriënte is al ons vitamines en minerale. Okay. So daar's 'n klomp van hulle. Ek gaan nie oor almal kan praat vanaand nie. Ek het ook nie in diepte kennis mee oor almal nie, maar ek gaan oor die belangrikstes praat. Almal weet van Vitamine C as gevolg van dit wat COVID nou oor ons gebring het, weet ons dat Vitamine C speel 'n belangrike rol in my immuunstelsel. En die groot rede vir dit is ook dat hy's 'n baie sterk antioksidant. So wat doen 'n antioksidant? 'n Antioksidant beskerm die selle in my liggaam teen skade. Dis wat hy doen. So hy vang die vrye radikale, dit wat skadelik is in my liggaam, vang hy vas en my liggaam kan dit uitskei. Beteken hy kan nie effek hê op daai sel en hom siek maak of affekteer nie.
So vitamine C is vir ons baie belangrik. Daar's 'n paar bronne van vitamine C. Waarvan die hoogste kujawel is, vir die wat dit nie geweet het nie. So kujawel en 'n kiwi vrug het van die hoogste hoeveelheid vitamine C wat daar is. Dit is ook baie hoog in vesel, so dit is goeie vrugte om te neem. En ons weet ook nou vitamine C kom uit lemoene uit. Daar's baie kontroversie. Ek het al 'n klomp goed gelees oor studies wat sê vitamine lemoene het nie eintlik vitamine C nie en dan is al weer 'n klomp wat sê hulle het. My persoonlike opinie met my navorsing is dat lemoen is baie goed. Lemoensap het vitamine C en hy het daai vesel dan ook in. Iets wat ek ook net hierso wil sê is en dit kom nou by my op so sappe. Wanneer ons kyk na verskillende sappe om te drink. Een van my vriende noem het liquid fat. So mens moet versigtig wees wanneer jy vrugtesappe drink, wat jy drink. So kyk na die label en wat die label sê. As daai label enigiets aandui van 'n konsentraat, is my advies bly weg. Okay, 'n konsentraat het glikose as basis, dit beteken hulle vorm hom in glikose in suiker en dit dan gooi jy nou 'n bietjie van dit in en jy gooi water by, nê. Nee. So eintlik kry jy baie groot hoeveelheid suiker daarin. Ons wil jy wil kyk na vrugtesap wat vars is en wat uitgedruk is en so min as moontlik stabiliseerders en preserveermiddels in het. Hoekom is vet belangrik? As ons kyk na makronutriënte, nê, enetjie is vet. Nou vet is vir ons baie belangrik vir vier vitamines wat my liggaam baie nodig het. Dis vitamine A, vitamine D, vitamine E en vitamine K. Daai vier vitamines het vet nodig om in my liggaam in te gaan. Soos daar nie vet is nie, dan kan daai vitamien nie opgeneem word nie. En ons in Suid-Afrika begin ook al grootliks oor ons populasie 'n tekort aan vitamine D kry. In die noordelike halfronde is dit verskriklik hoog. Vitamine D speel 'n baie belangrike rol oor my beendigtheid en oor hoe kalsium met vitamine D nodig om in my been in te kan gaan. Okay, soos daar nie vitamine D is nie, kan ek soveel kalsium vat soos wat ek wil en dit gaan net in my are sit. So vitamine D is baie belangrik. En onthou dit as jy dalk 'n kalsium aanvuller gebruik, maak seker op die label het hy wel vitamine D ook in om seker te maak dat daai kalsium by die plek kan uitkom waar hy moet funksioneer. As ons gaan kyk na verdere wateroplosbare nutriënte, so weer eens, ek seker 'n klomp van julle het al vitamine B aanvullings of 'n spuit gekry of gedrink en 'n rukkie daarna of die volgende dag dan is jou urine helder geel. En die rede daarvoor is dis wateroplosbare vitamiene. So wateroplosbare vitamiene het nie baie skade in die liggaam as daar te veel van hom is nie, maar 'n vet oplosbare vitamiene het skade as daar te veel van hom is. Hy kan groot skade veroorsaak eintlik. Maar wateroplosbare vitamiene, my liggaam neem op wat hy nodig het, die res skei hy uit. So dit gaan deur my niere, my liggaam sê hy het genoeg en die liggaam skei dit uit. Daarom is die urine baie geel die volgende dag. So partykeer, baie mense sê hulle mors hulle geld, vitamiene B12, speel 'n verskriklike belangrike rol in my senuwees samestelling en hoe my senuwees funksioneer as ook energieproduksie. So ek weet nie hoeveel van julle het al vitamine B12 aanvulling gebruik nie. Dit is baie belangrik vir al ouer mense word aanbeveel om 'n vitamine B12 inspuiting dalk een keer 'n maand te kry omdat ons dieet nie meer vir ons genoegsame vitamine B12 gee nie. Is dit regtig beveel hulle dit aan vir mense omdat dit so 'n belangrike rol speel in my kognitiewe funksie. Hoe my neurone funksioneer en dan die energie wat my liggaam vervaardig. Die laaste twee waarna ek net wil raak vanaand is kalsium en magnesium. So weer eens in ons liggaam en veral soos wat ons ouer word, werk hierdie kalsium magnesium sê elke sel het 'n kalsium magnesium pomp. Dit beteken tussen my bloedstroom en my sel is daar die hele tyd hierdie pomp wat die regulasie hou tussen kalsium magnesium in die sel. En baie van ouer mense kry naglike krampe of as jy al bietjie oefen of jy hardloop het jy al iewers in jou lewe kramp gekry in 'n spier en daardie kramp word veroorsaak as gevolg van 'n wanbalans tussen hierdie kalsium en magnesium in my liggaam of in daai sel en dan veroorsaak dit 'n kramp in daai spier. So die kalsium magnesium vlakke in my liggaam is so belangrik dat wanneer ek te veel kalsium het dan kan dit verkalking van are in my liggaam veroorsaak. So ek kan ook nie net aanhou kalsium drink en dink jy's gaan nou goed wees en alles gaan goed gaan nie. So daar is 'n balans wat ons moet hou tussen ons kalsium en ons magnesium aanvullers. Ons kan dit bepaal deur 'n bloedtoets. Jy kan gaan kyk, kan bloed gaan trek en jy kan gaan kyk wat jou kalsium magnesium vlakke is.
Maar wanneer jy 'n gesonde dieet het, met goeie voeding in vrugte en groente wat vars is, met beperkte vleis, dan behoort jou kalsium en magnesium vlakke op lyn en in lyn te wees. As ook vloeistofinname speel net so groot rol. Ek wil afsluit deur te sê dat hierdie magnesium speel net so groot rol in my kognitiewe funksie. Nou, ek het al 'n paar pasiënte behandel wat kroniese hoofpyn het, en wat gesukkel het met hoofpyn as gevolg van wat se rede ook al, maar die oomblik as ons vir hulle magnesium aanvuller gee, dan is daai hoofpyn of weg, of dis baie minder. So dit speel 'n baie groot rol in hoe my liggaam funksioneer. Dankie Marius, ek dink dis vir my van nou, ek wil weer eens Hosea 4 vers 6 uitlig, is dat my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Ek dink, die kennis is deesdae daar, die kennis is ongelukkig van verskillende oorde, en Google maak het baie maklik en eintlik baie moeilik, want wie glo ek en wat glo ek? So die inligting is daar, ons moet net baie spesifiek wees oor wat, waar kry ons inligting, en as jy inligting soek, maak seker dat die websites of die plekke waar jy dit kry, goeie geakkrediteerde plekke is, soos universiteite, soos universiteite, of WebMD is een wat ek baie konsulteer, of Healthline. So daar so is paar websites wat 'n mens kan gebruik, wat vir jou baie akkurate inligting gee oor 'n dieet. Ek wil volgende week praat oor leefstyl, so hoe gaan ons al hierdie goeders prakties maak om regtig, ek glo in God se volheid te leef fisies ook. My liggaam gesond te hou, want ek glo ons gaan 70, 80 jaar oud word as jy jou vader en jou moeder eer, dis wat God se woord vir ons sê. So ek wil 80 jaar oud word, maar ek wil 'n gesonde 80 wees. So, Dion, baie dankie. Ek dink die doel van vanaand was gewees om 'n bietjie met ons feitliks te praat en dankie daarvoor. Kom ons, as het so'n bietjie tyd, is daar enige vraag, enig iets wat jy graag vir Dion wil vraag, aangaande dit wat hy vanavond met ons bespreek het? Ek wil, daar kan ek sommer maar nog ietsie sê, een groot vraag wat ek kry, so ek kry meestal van my vraag maar van kinders af, om te sê oor hoe kan ek gewig optel, en dan weer eens van ouer mense wat sê oor hoe kan ek gewig verloor. En ek glo nog steeds in die algemene vergelyking, dat koolhidrate in minus koolhidrate uit gee vir jou 'n som. So as ek meer koolhidrate inneem, as wat ek verbrand die dag, dan gaan dit gestoor word as vet. Dit is wat ek vanaand verduidelik het. Jy moet jouself begin inlig oor 'n label om te kan sê oor wat se produkte is in hierdie produk wat ek eet. En wanneer ek dan nie oefen nie, wat ek hoogteliks nie aanbeveel nie, so ons moet oefen. So wanneer ek nie oefen nie, dan moet ek baie meer spesifiek wees oor die tipe kos wat ek inneem en hoe ek eet en wat ek eet. As ek dan weer 'n atleet is wat baie oefen, moet ek ook so spesifiek wees oor wat ek eet en wat ek inneem. Dat ek weer eens nie op 'n plek kom waar my liggaam nie genoeg het nie en ek onderpresteer as gevolg van my dieet en dit wat beskikbaar is. Goed, julle, geen vraag vir Dion nie. Dus Dion, dan het jy dit baie goed verduidelik, hoor. Kyk, ek dink volgende week, Marius, gaan ons bietjie meer prakties raak, nee, so dan sal ons sê, hoorie, maar wat kyk ek nou vir 'n ontbyt, en moet ek 'n ontbyt eet, of nie ontbyt eet nie, en wat eet ek tussendeur, en wanneer moet ek rooi vleis eet, en wanneer moet ek hoender eet, so ek dink volgende week is dit die praktiese sessie om te sê, maar jy het nou die inligting grootliks, of heel wat inligting oor hoe my liggaam werk, en hoe hy funksioneer, en hoe kan ek dit nou beginne prakties maak. Yes. Ek sien baie uit oor, om volgende week in te skakel, en ek het begin verlede week om te sê, Dion sê dit altyd so mooi, die Heer het ons liggame wonderlik gemaak, en Dion, dankie dat jy dit op so'n manier ook vir ons verduidelik, dankie dat jy ons taal praat, ek kom achter, daar is 'n ander taal wat jylle farmaseutiese ouers praat, wat ons nie ken nie, maar dankie dat jy dit afbring op ons vlak, en dit maak vir ons sin, en ja, dankie dat ons deel hierin kan hê. Onthou asseblief, as jy enige vrae het volgende week, maak maar notas, kyk hoe gaan hierdie week, en as jy enige vrae het, dan gaan ons definitief volgende week tyd inruim, ook om dan vrae te vra
wat Jonas sal vir ons gaan antwoord. Reg so. Ek wil die laaste uitdaging kies, Marius, as jy nog nie ontslaag geraak het van jou suikers nie, as daar nog verfynde suikers in jou huis is, moet dit nie vir iemand gee nie, gooi dit eerder weg. Okay. Daar is plaasvervangers vir dit, so daar is so stevia bijvoorbeeld, ek ken nou nie al die plaasvervangers nie, maar ek weet stevia is iets wat versoeter is, wat nie rarig effect op jou bloedsuiker het nie, so hy geef jou soet smaak, maar hy het geen effect op jou bloedsuiker nie, so dit is iets wat mens kan gebruik. Baie mense sukkel om water te drink, my vrou is een van hulle, sy sê sy drink nie water nie, en jy kan selfs bykie stevia in water gooi, net om die smaak van water bykie anders te maak, so dat jy jou water inhoud kan verhoog. Kan ons ook volgende week bykie praat oor aspartaam, verskillende sieninge van aspartaam, die effect invloed wat dit op jou kan hee, ek dink dit is een vraag wat baie het, want as baie stories wat rondloop aangaande aspartaam. Ja. As jy dit vir ons ook asseblief kan inwerk dan vir volgende week. Absoluut. Ja, as daar enige vrae deur die week is, as daar sekere inligting is wat mense wil hê, kan hulle deur die week vir ons stuur, Marius, en dan kan mense dit aanspreek. Ok, jy leg ons ons afsluit en dan, waar jy moet my nou nie mute nie asseblief. En leg ons afsluit en dan ontmoet ons weer volgende week. Kom ons sy die oor dan, dan met ons saam. Here, dankie dat u een goeie God is en dat u so ongelooflik lief is vir elkeen van ons. En my gebed is net, Here, dat u elkeen sal sien, mag elkeen ook net die goedheid en die guns, die liefde en die wonderlike teenwoordigheid in sy lewe ervaar. Dankie dat u ons vashou en vir die wete dat niks en niemand ons ooit uit die hand uit sal ruk neem. Sien elkeen, is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Dan sê julle, mooie aand vir julle. Albei Marius, dankie julle. Lekker week.